Vrienden, goeiemorgen. Dit is lekker om die 47ste koffiekeier vanoggend ook weer samen met jou te doen. Ik lees vanoggend vroeger, toe ek nou weer so'n bietjie net my voorbereiding kyk, die bekende verhaal waar Jesus die nadat hy die brood en die vis vermenigvuldig het en die skare toegespreek het, vir hulle gepreek het daar op die berg, dan stuur hy sy disippels om so lank op die see uit te gaan en hy self gaan bid een kant. En dan ken ons mos die verhaal dat wanneer hy dan nou hier in die vroegmore ure na hulle toe aangestap kom op die see, dat die disippels baie bang is. Eerst dink dis 'n spook en die storm, die wind is daar, en dan gebeur daar hierdie ding dat Petrus, voorbarig soos wat Petrus maar net kan wees, dat Petrus sê, maar Here, as dit regtig U is, dan sê vir my dat ek na U toe kan stap op die water. Ek dink vanoggend daaroor, hoeveel jong mense, kinders, het al iewerster in hulle lewe gedroom om op die water te kan loop soos Petrus. Ek weet nie van jou nie, ek weet baie beslis het ek al baie gedroom daaroor toe ek klein was om op die water te kan stap. Ek dink net wat 'n ongelooflike belewenis moes dit wees, nê? Om letterlik op die water, om die wette van die natuur op 'n manier net een kant te skuif en op die water te stap. En dan dink ek daaroor, ons sal sekerlik nooit weet presies wat daar gebeur het nie. Wat die omstandighede was nie. En ek ken mense klomp preek uit hierdie gedeelte afhaal en sê maar dit gaan daaroor, jy moet nooit jou fokus van Christus afhaal nie en laat die omstandighede te groot raak vir jou nie. Jy moet groot geloof hê, noem maar op. Ek wonder of die sleutel tot die verstaan van hierdie wonderwerk, soos met die meeste wonderwerke, nie lê in die feit dat dit nie gaan oor mense nie. Dat het nie gaan oor wat ek of jy kon doen. Dat het eintlik nie eens gaan oor die wonderwerke sulks nie. Maar het gaan suiwer om die feit dat ons moet kan raak sien en kan erken dat Jesus die Here is. Dat hy God is. Ek dink die sleutel daarvan lê in Matteus 14 vers 32. Wat nadat Jesus hierdie die storm aangespreek het en die wind gaan lê het, dan sê die manne in die skuit, het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die Seun van God. Hierdie belydenis, hierdie erkenning van Jesus Christus is die Here. Hy is God, hy is die Seun van die lewende God. En vriende, as ek terwyl die sonnetjie so opkom vanoggend met jou hierdie twee woorde deel, dan wil ek sê, ons kan vandag vaskyk in die omstandighede rondom ons, die ekonomie wat dalk in die val is, die onsekerheid oor koronavirus en wat lê voor, jou eie omstandighede. Alexander moet graad vang hierdie jaar, nie? En daar is baie onsekerheid daaroor. So ons kan kyk na die storms van die lewe en ons kan wonder, maar wat gaan aan? En dan kan die mens nou baie mooie moralisties daaroor preek en sê, maar jy moet net jou oë gevestig hou op Jesus. Jy moet net fokus op Jesus, dan sal jy nie val nie. En dis natuurlik waar ook, ek wil niks daarvan wegvat nie. Ek dink vanoggend moet ons op 'n manier op net weer besef dat al die wonderwerke wat in ons lewens plaasvind, groot goed, spectacular goed soos Engelsman sê, maar ook die klein wonderwerkies van wakker word, kan opstaan, kan asemhaal, dat het alles vir ons net een ding moet doen, en dit is om ons heen te wys na Jesus Christus as Here. Ons praat gister as kollegas daaroor dat die kerk op 'n besondere manier in uitdagingstyd is. Maar die klein wonderwerkies wat ons doen, gaan nie oor ons nie. Gaan nie oor kyk hoe goed doen die kerk nie en kyk hoeveel deel hulle kos uit of wat ook al nie. Dit moet net daar wees om te kan sê Jesus Christus is Here. Jesus Christus is Seun van God. Waarlik sê Matteus vir ons, die Seun van God. Mag jy vandag die teenwoordigheid van die Seun van God ook in jou lewe beleef en ervaar. Kom ons sit, dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre ook kan weet, U is hier. Deur U Gees en Here Jesus in U neerkoms aarde toe en U menswording, het U so met ons as mense geïdentifiseer, het U ons so in U hande vasgehou, dat ons oor niks bekommerd hoef te wees in die lewe nie. Maar Here, dan wil ons toch met ons klein menslike stukkies ongeloof en klein geloof vanmôre voor U kom bely, dat ons so maklik fokus verloor. Maar op die ou end, as daar een ding is wat ons wil raak sien, as daar een ding is wat ons wil onthou en wat ons wil omhels met ons hele wese,
dan is dit, Heere Jesus, dat U Here is. Dat U die Seun van die lewende God is. Help ons om dit raak te sien. Help ons om die klein wonderwerkies in die lewe ook uit te dra na ander toe, sodat hulle vir U kan herken as Seun van God. Wees met ons vandag. Wil U gee dat wat ons mag doen, waarmee ons mag bezig wees, dat het alles maar net sal heenwens, Vader, na U heerlikheid toe. Dit bid ons in Jesus' naam. Amen. Vrienden, ik hoop jy het een wonderlijke mooie dag. Gaan nou so 'n bietjie van die sonsopgang kom sommer ook afneem, net so vir 'n oomblik, en gaan ek dit insit in die gedeelte waar ons gebid het, maar jy sal dit nou gesien het, teen die tyd wat ons by hierdie punt in die videoetjie kom. Lekker dag verder, ons kuier morgenoggend, selfde tyd, selfde plek, wel, ek wissel so by my huis af, maar tenminste is dit dieselfde plek in Pretoria, wat ons met mekaar saam kuier. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag verder, en hou die koffie aan die gang.